So oor die afgelope paar weke het verskeie ouens my gevra hoe kry jy mense dit reg om iemand te vergewe? Veral as hulle my te na gekom het of my seer gemaak het of selfs my lewe vernietig het. En wanneer ek hulle meer daaroor uitvra, het ek gehoor dat dit verskillende goed is. Goed wat baie keer nie so groot is nie, soos wel nie so groot in terme van wat gebeur het nie maar wat groot is in my hart soos dat hy of sy my voor iemand anders verneder het of agter my rug sleg gepraat het oor my maar daar was ook hierdie groter goed wat op die tafel gekom het regtig vra oor hoe vergewe ek iemand byvoorbeeld my lewensmaat as hy of sy rondgeslaap Byvoorbeeld 'n ouer wat my seksueel misbruik het. In 'n almal se harte was daar dieselfde wete dat vergifnis is 'n roete, 'n pad na hersteld spontaan geweet. Maar die vraag was, hoe doen ek dit? En as hulle my gevra het baie goed deur my deur my gedagtes gegaan want ek kon onthou van die hele naweek seminar wat ek al aangebied het net oor vergifnis en ek kan onthou van huwelikspraatjies wat ek daaroor gedoen het en ek kan onthou van tydskrifte wat my gevra het om artikels te skryf so as dit dit vra sy hierdie klomp goed wat deur my gedagtes kom en ek ek het hierdie gevoel in my binneste ek kan jou help ek weet hoe maar daar was te gelykertyd elke keer dieselfde ander ding wat in my gedagtes gebeur het. Dat elke keer terwyl ek by hierdie mense staan en met hulle gesels, hierdie een teks uit Efesiërs 4:32 opgekom, waar Paulus sê ouens, as jy die lewe wil leef soos God wil hê dat jy dit met leef, wees goedgesind teenoor mense. En vergewe mekaar soos God julle ook in Christus vergewe het. En in die hele tyd wat hierdie vers my gedagtes gedraai het, was daar hierdie prentjie wat ek kon sien van God wat vergifnis doen en sy vergifnis wat 'n voorbeeld is dat ek moet vergewe na die voorbeeld van my Hemelpa. In dit het gemaak het ek die vraag begin vra, maar hoe werk God se vergifnis? Dit snakse te ou jare met hierdie goed besig kan wees en nog steeds nooit vir jou duidelikheid gaan kry het oor hoe werk dit ons gebruik die woord maar hoe werk God se vergifnis want op 'n manier is daar iets in die voorbeeld van God se vergifnis wat ek moet verstaan sodat ek kan vergewe soos my Hemelpa vergewe en dan met dit verlede week se reeks begin. Ehm uh, of hierdie reeks begin verlede week deur te sê kom ons gaan kyk net weer na wat is die beginsels? Wat is die uitgangspunte? Wat is die manier van dink as ons praat oor God wat ons sonde vergewe? Wetende dat dit my voorbeeld is, my model wat ek moet gebruik. En ek het 'n paar goed op die tafel gesit. Die eerste stene was dat die Bybel baie duidelik sê dat sonde is oortreding van die wet. Maar sonde is ook 'n persoonlike ding teen God. Dit veronreg God. Dit stel hom in 'n slegte lig te steen hom. Die tweede ding wat ek op die tafel gesit het is dat vergifnis is die manier waarop God hierdie onreg wat teen hom gedoen is aanspreek. En hierdie vergifnis, dis die derde ding, begin by die een wat verontreg is. Dit ontspring uit sy hart. Dit kom uit God se hart waar hy genade vind om te vergewe. Die vierde ding Dit ek hoop jy baie mooi gehoor het is dat vergifnis is nooit maklik of goedkoop nie. Want vergifnis kos God dat hy mens moet word en aan 'n kruis 'n aaklige dood sterf. Hy wat die veronregte is betaal hierdie duur prys. Daarom die vyfde ding, wanneer hy vergewe, vergeefde vergewe hy volledig, finaal, volkome. Ek dink jy is meer dan nie. Dit kom weer op hê. Dis soos hy sondebok wat in die woestyn weg is en hulle sien hom nooit weer nie. En die laaste ding wat ek vir julle probeer sê het is dat God se vergifnis is 'n ding wat hy doen om die verhouding tussen ons en hom weer reg te maak. Dis daarom hy vergewe. Dan ek weet nie wie van julle kan onthou toe jy hulle die eerste keer hierdie vergifnis beleef het nie. Ek onthou dit baie goed. As 'n jong seun van van 12 jaar. Asof dit gister gebeur het. Waar ek skielik net weet dat God het dit laat gaan. God het my vergewe. En as ek daaraan dink, het ek net wat ek vir julle kan sê, skielik was daar hierdie ongelooflike gevoel van verligting en van vryheid en van dankbaarheid. Dat hy wat deur my voortregg is, alles gedoen het wat nodig is en na my toe kom en my vergeef. En elkeen wat hierdie vergifnis van God in sy lewe beleef, weet wat dit is. En tog tog is daar baie Christene wat nie kan verstaan hoe God dit kan doen vir hulle persoonlik nie. Dis asof hulle hierdie ver, hierdie vergifnis wat God gee net nie kan vat nie. Kan dit hulle sin maak? dan probeer hulle of vir goed deur dinge te doen vir die Here of hulle hulle begin weer weghardloop van die Here af. Maar hulle sukkel om dit te vat en die rede vir hierdie hulle sukkel om dit te vat lê binne in hulle self. Dit lê in die feit dat ek en jy geskep is na God se aard. Na sy geregtigheid. En iewers binne in ons weet ons Binnenin ons is daar iets wat roep daarna dat 'n oortreder gestraf moet word. Daarom kan ek dit nie vat nie. Ek voel ek moet nog gestraf word. Ek voel God kan my nie net vergewe nie. So ek wil viroggend werk met hierdie tweede kant, die ander kant. Vergifnis is die latgang van die persoonlike verontregting sou dit die verhouding herstel, maar hoe dink en verstaan ons hierdie ander kant van reg en geregtigheid wat vra dat gestraf moet word. En nou lees ek vir julle Handelinge 13 vers 38. Paulus is hier op sy eerste sendingreis en hy is besig besig om die ouens te leer wat is die evangelie volgens of wat? Die evangelie van Jesus Christus vers 38 Daarom broers moet julle goed weet. Vertaal dit gou vir my Afrikaans. Jy moet dit snap. Jy moet dit duidelikheid oor hê. Jy moet seker weet dat wat aan julle verkondig word, jy moet seker weet wat s'n inhoud. Dat wat aan julle verkondig word, Die vergifwing van sondes deur hom is, deur Christus is. Ek kom gee vir julle hierdie ding. En jy moet helder weet dat daar vir jou persoonlik vergifnis is deur Christus. Dat God ook jou sonde teen hom laat gaan. En dan kom maar 'n woordjie by en kai is die Griekse woord. Dit beteken ook en ook Dis twee goed sê hy wat as jy aan jou verkondig word. Aan die een kant vergifnis van sonde en ook dat elkeen wat glo deur God vrygespreek word van al hulle sondes. Hy sê ouens julle moet duidelik hê in julle koppe. Ek kom gee vir julle twee goed. Daar's vergifnis van sondes en daar's vryspraak van sonde. En en ek wil hê jy moet verstaan dat hy daarmee kom sê Dis twee goed, maar dis eintlik een ding. Jy jy weet mos nou hoe werk water. Wat is die verskillende bestanddele van water? H2O. En as jy nou die O uitvat, het jy nog water? Nee, jy het net stikstof. Waterstof. En as jy die waterstof wegvat, het jy water? Nee. Want jy het net suurstof. Dit dis 'n kombinasie. Dis twee goed wat onafskeidelik aan mekaar verbind is. Iemandre ekie jy wil wil verstaan hoe werk die vergifnis van God, dan moet ek verstaan dis hierdie twee in een ding. Dis beide deel van vergifnis of vryspraak of van vryspraak en vergifnis. Dis maak nie saak hoe jy kykie. Dis 'n een tweedelige eenheid vergifnis plus vryspraak. So ons het laasande gegee aan die vergifnis, die laat gaan gedeelte en ek wil jou help om te verstaan wat is hierdie ding van vryspraak. En die woord wat Paulus gebruik as hy daaroor praat, kom uit die regswêreld. Dis 'n regswoord. Jy weet mens nou werk dit nie regswêreld, nê? Da's wette duidelike wette wat oortree kan word of nie. En wanneer jy die wette oortree en uitgevang word, dan word jy in die hof aangekla. En wanneer jy verhoor word in die in die in die hof, dan lê die ouens al die bewyse voor wat wys of bewys dat jy die wet oortree. Het. En wanneer hierdie bewyse genoegsaam en helder en duidelik genoeg is, dan word jy skuldig bevind. En as jy skuldig bevind word, dan spreek die regter die vonnis uit. Jy word 'n straf opgelê. En dan dan word die straf toegepas op jou omdat jy oortree het. Dis die regswêreld en binne hierdie regswêreld Dink Paulus oor en praat hy oor vryspraak. Maak nie saak hoe ek dit vir jou probeer verduidelik nie. Dis 'n dikwelse ding wat baie moeilik is om te verstaan. So ek gaan jou eerder vra om saam met my deur 'n verbeeldingsvlug te gaan dat jy dit self kan voel en beleef deur jou verbeelding te gebruik. So ek wil hê dit jy jou oë moet toemaak en saam met my deur hierdie verbeeldingsvlug gaan. sien jouself waar jy deur twee polisiemanne in 'n groot hofsaal ingeneem word. en wanneer hulle jou in hierdie bank vir die aangeklaagde laat staan, dan los hulle jou met die boeye aan jou hande. en wanneer jy opkyk sien jy dat die regter die God, die koning van die hele al is en dat hy die een is wat gaan uitspraak gee. En jy besef skielik dat hierdie hofsaak gaan oor jou lewe en hoe jy jou lewe as God se mens geleef het of nie. En dan word al jou oortredinge skielik gewys op 'n enorme groot skerm. Dit word geprojekteer soos in 'n IMAX teater op 'n groot skerm voor in hierdie hofsaal. En jy kan letterlik jou hele lewe voor jou sien afspeel. Jy sien elke ding wat jy verkeerd gedoen het lewensgroot voor jou. Elke keer wat jy kwaad gepraat het, Elke keer wat jy gesteel het. Elke keer wat jy leuns vertel het. Elke keer wat jy die Here verwaarloos het. Elke keer wat jy afgode in jou lewe gehad het. Of wat jy kwaad geword het en 'n woede uitgebars het. Of wat jy wraak geneem het op iemand. Alles speel lewenseg op hierdie skerm af. Elke ding wat jy verkeerd gedoen het. Maar nie net wat jy verkeerd gedoen het nie, want daar's 'n ander deel van hierdie van hierdie film. Dis die dinge wat jy die geleenthede wat jy gehad het om goed te doen, maar dit dan nie gedoen het nie, want die Bybel sê wie weet om goed te doen en dit nie doen nie, doen sonde. En jy sien elke keer wat iemand oor jou pad gekom het wat jy kon help of met 'n bietjie kos of met 'n woord van bemoediging of sommer net met jou nabyheid en jy dit nie gedoen het nie. Jy sien nie elke keer wat jy iemand kon lief hê in en hulle hierdie hierdie wonderlike ervaring gee van as iemand wat omgee wat jy dit nie gedoen het nie. En alles speel voor jou af. Jy sien jou lewe. Maar dan selfs meer. Jy sien alles wat in jou binnewêreld gebeur het. Dis asof daar 'n oor die luidsprekers jou eie stemmes wat alles sê wat in jou gedagtes aangegaan het en jy hoor elke keer wat jy in jou binnekant iemand verwens of vervloek het. Elke keer wat jy hier in jou binnekant goed begeer het wat jy nie moes en is helder duidelik in hierdie film van jou lewe is al die bewyse wat nodig is om te bewys dat jy God se wet oor en oor en oor oortree het en is openbloot vir almal jy kan dit nie ontken nie want dit is daar En dan praat God met jou. Hy kyk jou in die oë en hy sê vir jou: Al die bewyse is daar dat jy die wet oortree het, oor en oor en oor jy is skuldig. En wanneer hy dit sê, dan weet jy want jy het jou eie lewe gesien. Jy weet dat jy skuldig staan voor God en dat hy jou sal moet straf. Jy weet dat jy straf verdien. En dan spreek God, die groot regter, dan spreek hy die straf uit. Jy sal die ewige dood sterf. Jy sal vir ewigheid sonder my wees. Jy sal vir ewigheid in die plek wees waar jy gestraf word vir jou oortredinge in die hel. Jy staan daar. Jy weet dis reg maar is die gelykertyd verskriklik terwyl jy die besef van wat dit is oor jou spoel dan stap die polisimanne na jou toe om jou weg te neem om gestraf te word maskielik word alles onderbreek omdat daar iemand anders in die hof instap en almal se se aandag joune nou ook is op hierdie ander persoon wat in die hof instap. En hierdie persoon sê dat hy jou advokaat is wat jou regsake gaan verdedig in hierdie hof. En daarom gee die regter hom 'n kans om te praat. En jou advokaat vir die verdediging sê hierdie man, hierdie vrou Ek beweem met volgend jou naam daar in sit. Johan, Gert, Floris, Sari, Piet, François. Hierdie man is skuldig aan alles waarvoor daar soveel duidelike bewyse is. En hierdie man verdien die straf wat hy tegoken het. Maar sê hy. Nanna syre lang stilte maar sy of haar sonde is klaaggestraf op 'n kruis op Golgotha het die volheid van sy of haar straf op my afgekom ek het gesterf om die straf op sy of haar sondes te dra ek was van god verlate kyk die volle straf uitgedien. Daarom sal dit onregverdig wees as jy hom of haar weer straf. Want dan sal dit dubbele straf wees. En hy sê vir die regter, "Omdat ek reeds sy of haar straf gedra het, moet u hom of haar vryspreek. U moet verklaar dat sy of haar straf klaar uitgedien is dat die ys verstraf op sy of haar oortredinge klaar nagekom is. En dan kyk die groot regter jou in die oë en hy sê vir jou Piet Sari Johan Floris jy is skuldig maar jy hoef nie meer gestraf te word want my seun het klaar jou straf gedra ek spreek jou vry van enige straf op jou sonde jy is vry om te gaan en die polisimanne sluit jou boeie oop en jy stap vry uit omdat hy vrygespreek het jy sien dus dis wat god se vryspraak is en daarom as hierdie woord gebruik word vryspraak of vrygespreek is dit wat jy moet verstaan wat gebeur het en as Paulus nou daaroor praat dan dan beskryf hy dit nog op 'n ander manier hoekom okay? hy gebruik 'n ander woord jy is regverdig verklaar of jy is geregverdig of in die kerk praat ons van die die regverdigmaking van die gelowiges en het, dit sê presies dieselfde dit sê dat jy juridies of regtelik in die oë van die wet verklaar is as iemand wat reg is omdat jou straf klaag gedra is en jy kan uitstap vry omdat die straf wat jou toekom nie meer op jou van toepassing is want iemand anders het dit gedra Dis vryspraak. Jy hoef nie meer gestraf te word nie. En met hierdie preentjie van vryspraak in jou agterkop, hierdie hierdie idee van die die eis dat jy gestraf word, word weggeneem. Wil ek hê jy moet luister na 'n paar tekste. 2 Korintiërs 5:21. Christus was sonder sonde. Maar God het hom in jou plek as 'n sondaar behandel in jou plek gestraf vir jou sonde sodat jy deur jou eenheid met Christus deur God vrygespreek kan word. Romeine 4 vers 25 Jesus is van wie ons oortredings oorgelewer en hy is opgewek uit die dood sodat met die doel dat jy vrygespreek kan word. Filippense 3 vers 9 en Paulus is hier besig om te sê wat is vir my waardevolste ding in my lewe. Hy sê die waarste, waardevolste ding is dat ek een met Christus kan wees, vrygespreek. Nie omdat ek die wet onderhou het nie, want ek weet ek het nie. Maar omdat ek in Christus glo. Dit is die vryspraak wat God gee omdat Amen in Jesus Christus glo. Romeine 5 vers 9. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van Jesus se versoeningsdood, staan dit soveel vaster dat ons ook deur hom van die straf van God gered word. Daar is geen veroordeling meer vir hulle wat in Christus is want hulle is vrygespreek deur God op grond van wat Christus gedoen het en dis klaar gedoen. Dis vryspraak. En ek het nou klaar vir julle gesê vergifnis en vryspraak is twee dele van dieselfde ding. So kom ek soms kom ek trek probeer trek vir julle die die prentjie bymekaar sonde gaan oor die oortreding teen God as persoon die onregting van God self en hy laat dit gaan so ver as soos die ooste van die weste af is omdat hy dit doen uit 'n hart van genade en sodat die verhouding kan herstel te gelykertyd in dieselfde oomblik wil ek amper sê is sonde 'n oortreding van die wet in behoort jy daarvoor gestraf te word. Maar omdat Christus die straf klaag gedra het, sê God, ek spreek jou vry van die straf. Jy hoef nie meer gestraf te word. Dis twee goed wat wat saamloop in die manier waarop God my met my jou werk. So kom ek lees vir julle die teks Romeine 3 vers 23. Hom, dis nou vir Jesus het God gegee as offer wat deur sy bloed versoening, herstel van die verhouding bewerk het vir die wat glo. Hierdeur het God getoon wat sy vryspraak behels. Hoor jy dit regskant? Wat behels sy vryspraak? Hy het die sondes wat hy voorheen in sy verdraagsaamheid tydelik ongestraf laat bly het vergewe. Sy vryspraak sy vergifnis. Maar hy het ook getoon wat sy vryspraak in die teenwoordige tyd behels. Hy oordeel regverdig deurdat hy elkeen vryspreek van die straf. Elkeen wat in Jesus glo. As ek en jy wil verstaan hoe werk vergifnis in God se koninkryk? is dit soos jy dit moet verstaan. Want dis hoe God dit doen. En as ek daarmos koninkryks mens wil vergewe, moet ek verstaan dat die soortgelyke moet in my gebeur. As ek wil vergewe iemand wat my veronreg het, of 'n klein of medium of groot is, of dit my lewe vernietig het of my net in hierdie donker dieptes van depressie ingejaag het, maak ie saakie. In God se koninkryk werk vergifnis altyd tweekantig. Ek vergewe jou. Ek hou dit nie langer teen jou nie. Ek laat dit gaan. Plus ek spreek jou vry van die straf. Jy hoef nie meer gestraf te word nie. En ek wil daar, daarmee vir jou sê as jy wil vergifnis doen op 'n reg-Christelike manier as jy wil soos Efesiërs sê vergewe soos God jou vergewe moet ek en jy verstaan is twee goed ek gaan dit laat gaan omdat ek in my hart genade vind soos God genade gevind het vir my plus ek gaan nie meer eis dat jy moet boot of betaal nie. Ek gaan jou vryspreek soos God in Christus my vrygespreek het. Gespreek het. En dit is net as jy altwee doen dat jy regtig vergewe. Kinders, hou vir hulle een dingetjie net sê wat in my kop leef. Elkeen van ons het hierdie goed van frontregting. Elkeen van ons hou dit hier diep binnekant. Ons in die lewe elkeen van ons wil maar hê die ouens moet boet daarvoor en dan vergewe jy hom vergewe en jare later dan gebeur iets slegs met daai ou en hy sê jy, goed so dit het gewensie Larry gaan jou trap maar jy sien daarmee sê ek ek het jou nog nie vergewe as vrygespreek nog nie dag kom dit sê jy hoef nie te boet of te betaal vir wat jy teen my gedoen het. Vergifnis in God se koninkryk is hierdie twee saam. Soos haat twee oë water is, soos vergewe as laat gaan en vryspreek as die straf opsê. Is hoe dit werk in God se koninkryk. En dis wanneer ek en jy leer <coughs> om baie dit te doen dat ons 'n soort vergifnis sal gee wat ons lewe heel maak en wat sal wys dat ons aard na ons hemelpa van dus soos hy vergewe en vryspreek. Amen.